Ons votum, ons aanvangswoord kom vanoggend uit Leviticus hoofstuk 19 en ons gaan dit soos volg saam hardop sê, soos aangedui op die skerm. Die Heere het vir Moses gesê, praat met die hele gemeente Israel en sê vir hulle, wees heilig, want ek die Heere julle God is heilig. Elkeen van julle moet eerbied hê vir sy ma en sy pa. Julle moet my gebooie oor die Sabbat gehoorsaam. Julle mag nie afgode dien nie. En julle mag nie vir julle afgodsbeelde maak nie. Julle mag nie steel nie. En julle mag nie lieg of mekaar bedrieg nie. Julle mag nie 'n vals eed aflê in my naam en so die naam van julle God ontheilig nie. Jy mag nie loop en skinder nie. Jy mag nie jou medemens se lewe in gevaar stel nie. Jy mag nie haatdraand wees teenoor jou volksgenoot nie. Maak die geskil openlik met hom uit. Moenie wat hy verkeerd gedoen het teen hom bly hou nie. Jy mag nie wraak neem of 'n grief koester teenoor jou volksgenoot nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As die Here dit van ons vra, kom ons sing ons verbintenis daartoe met die woorde van die 250 vers 1 en 2 terwyl ons net so bly sit. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes,
die opstanding van die vlees en een eeuwige lewe. Psalm 1, en ek hou dit aan u voor uit die 2014 direkte vertaling, wat dan die hele Bybel in sy geheel eintlik nou binnenkort beskikbaar sal wees. Jy kan dit al elektronisch bestel as jy wil, maar nou eers Psalm 1. Gelukkig is die mens wat nie die raad
van goddeloze mensen volg nie. Nie op die pad van sondaar staan en nie in die bijeenkomst van spotters sit nie. Maar wat vreugde in die wet van die Heer vind, en sy wet dag en nacht prevelend opsê. So iemand is soos 'n boom geplant langs watervore, wat sy vrugte op sy tyd gee, en waarvan die blare nie verdor nie. Alles wat hy aanpak, gedei. So is die goddelose mense nie. Inteendeel, hulle is soos kaf wat die wind wegwaai. Daarom sal goddelose mense nie staande bly waar reg gespreek word, of sondaars waar regverdiges byeenkom nie. Ja, die Here sorg vir die pad van die regverdiges. Maar die pad van goddelose mense loop dood. Dit is die Here se woord aan ons in hierdie oggend. Mag hy dit saam met die lees, die verkondiging daarvan ook ryklik seën. Ons tema vir vanoggend is eintlik 'n gebed, 'n uitnodiging. Here, maak my soos die boom. Here, maak ons sulke bome. Renier, kap van rooien was die naam van my oupa aan my moeders kant. Die kap was sy naam, K-A-P-P, het hy dit gespel. Oupa Renier was 'n houtkapper. My ma, een van 5 kinders, het in Gouda se bos groot geword, in die Nuisna bos. As jy alleen Matteus se stories lees en jy lees van die van Rooiens, dan is dit my ma se mense. Wat meer is, my ouma Sari van Rooien, Sari Salomi van Rooien, was ook 'n van Rooien. 'n Van Rooien wat met 'n van Rooien getroud was. Harde mense, ek onthou die storie het my oom Jan vertel, dat toe hy nie kon onthou dat Jan van Riebeeck op 6 April 1652 in die Kaap aangekom het nie, en ouma dit nou al die hoeveelste keer vir hom gesê het, sy hom oorvee gegee en hy daar lights out gelê, bewusteloos, en sy het hom gelawe, want sy het nou gedink sy het nou haar kind doodgeslaan. En toe hy bykom, was die eerste woorde oor sy lippe, Jan van Riebeeck het op 6 April 1652 Maar dit gaan oor oupa vanoggend. Oupa het nie matriek gehad nie. Hy was nie geleerd nie. En ek was baie klein toe hy dood is. Maar hy was 'n wyse man. Sy kantoor was die Nuisna bos by Gouda. Het nie 'n pen gehad nie. Enigste ding wat hy in sy hande vasgehou het, was 'n byl. Hy het ons vertel van die bos, onthou ek as 'n klein seentjie. Hoe dat die bos soos 'n spons is wat die vog absorbeer as dit reën, die water vashou
zodat die water daar afloop in die riviere en die strome kan wees, hoe dat die bome sy wortels die grond vasthou, dat die sediment niet in die rivier afloop, wegloop nie, die boogrond, hoe dat die bome in die struike en die plante in die bos die rivier oevers stevig vasthou. Het hy altijd vir ons gesê, as ons saam met hom gaan stap het in die bos, het hy altijd gesê, "Shh, luister." En dan was het doodstil. Of jy hoor die gesuis in die blare dak van die bos, van die wind in die blare dak van die bos. Of jy hoor die symfonie van klanken, van voels en dieren, wat een loflied tot eer van die Skepper sing. Eendag, so onthou ek, ek saam met oupa in die bos ingeloop. Hy was een man van min woorde, en ons het by een reus staan gekom. Podocarpus Falcatus het ook al my geleer. Gele boom. So groot, so het hy my vertel, dat het 8 groot mans sou vat, wat hulle hande sou uitstrek om die omtrek van die boom te kom. So het oupa gesê, honderde jare oud. En as ek op kon kyk, kon ek nie die boepunt, die hoogste punt tussen die blare deursien nie. Op wat sy hoed afval. En hy het in die stam van die boom gevoel. Asof hy die pols van die boom wou nagaan. En toe het hy na my toe gedraai. Sy hoed opgesit en vir my gesê, jy moet soos 'n boom wees, soos hierdie boom. Sy het huis toe gestap, ek het nie natuurlik nie verstaan wat hy bedoel het nie. Min het ek geweet, wat 'n rol die metafoor en die beeld van 'n boom in die Bybel speel, van Genesis 1 af in die tuin van Eden, waar daar een boom in die middel van die tuin was, tot in die laaste hoofstukke van die Bybel, waar daar een boom in die nieuwe Jerusalem gestaan het, tussen die rivier, langs die rivier, en sy blare, 12 keer op die jaar draai vrugte, en sy blare bring genesing vir die nasies. Min het ek geweet, op daai stadium, hoeveel keer die Heere Jezus en die evangeliste na bome sou verwys, profete soos Jesaja en Jeremia herhaaldelik. En natuurlik Psalm 1. Een boom geplant langs watervoere, wat sy vrugte op sy tyd gee, en waarvan die blare nie verdor nie, alles wat hy aanpak, gedei. Hierdie is 'n wysheidspsalm. Die wysheid van die Ou Testament het niks met intelligentie of IQ te doen nie. Die wysheid van die Ou Testament vra na die sin en die doel van ons aardse bestaan. En die antwoord wat jy sommer maklik daarop vind in die Spreukeboek byvoorbeeld, sal jy in Spreuke 9 vers 10 sê dat wysheid begin met die dien van die Here. Nee, nog erger, nog mooier gesê, begin by die vrees vir die Here.
Hierdie wysheidspsalm kategoriseer contrasterend mense in twee groepe. Net twee, daar is net twee. In een groep is daar lewe en vreugde en standvastigheid en vrugbaarheid en geluk en lewe. In een ander groep is daar mense wat een sinnelose lewe lei, vir hulle self leef, net hulle eie kop volg, doen wat hulle goed vind om te doen, doelloos, niks zeggend en leeg leef. Die finale contrast tussen die twee vind ons natuurlijk in die zesde vers, as die dichter vir ons sê dat het eindelijk gaan oor een verbondsverhouding met God, wat die Godvreesendes het, die rechtvaardiges het. Die ander groep mense wat sinneloos en leeg leef, leef sonder die Here. En nou ontstaan die vraag, hoe word ek so'n boom? En dan kom die antwoord, dat ons moet leef tussen die ritme van een nee en een ja. Ek weet nie wie van julle het al een klein hondjie moes groot maak nie. Onthou toe moe klein was ons hond wat dood is, verlede jaar op die 28ste juni. Het ek net wel gesê, nee! Nee! En jy moet het hard en duidelik en ferm sê, dat sy nie opspring teen mense wat by ons besoek bring nie. Dat sy nie my sop eet wat ek besig is om te eet nie. Nee! Jy moet kan nee sê, want alles in ons samenleving is nie soos wat het moet wees nie, en soos wat het behoort te wees nie. Ons leef in een stikkende en een demekaar wereld. Daarom moet jy aan die een kant nee sê vir die raad van goddelose mense, dat ek nie my ore uitleen vir mense wat nie die Here ken nie. Nog minder, dat ek nie sal sê om te konformeer op die pad van diegene wat sondaars is. Dat ek sal maak soos hulle maak en soos die meerderheid maak. Dat ek sal nie sê vir die stem van mense wat spot met God, hulle verhef bo God, en hulle band met God losgesny het, en lach en spot met mense wat hulle aan God toewy. Dat ek nie sal sê vir die tydsgees van relativisme, wat is relativisme, groot woord, wat uiteindelik maar net sê, dat alles is reg. Jy kan glo dat Jesus jou verlosser is, maar daar is mense wat anders glo, en jy moet hulle ook aanvaar. Jy moet nie sê vir die tydsgees van pluriformiteit, waar alles aanvaarbaar is en alles oké is. Jy moet nie kan sê om 'n boom te wees wat vrugte dra en wat gedei, moet jy nie kan sê. Onomwonde, maar jy moet ook ja kan sê met 'n vreugde. Die psalm begin met hierdie seënuitspraak, Asheri in die Hebreeus, geseën, die ou Afrikaanse vertaling, vertaal dit vir my bitter mooi, hulle sê, welgelukzalig, om Johannes Haasbroek, ouderling in my vorige gemeente, het altyd gesê, welgelukzalig beteken, 3 maal gelukkig met 'n goddelike geluk.
Dis wel gelukzalig. Gelukkig. Oeh, gelukkig. Hoe gelukkig. Hoe onverwachts, genadig en voorspoedig is mensen wat doen. Wat nie kan sê vir goddeloose se raad, vir sondaars se pad en vir spotters se sitplek en kring. Maar ja kan sê vir God se woord. Om die waarheid te sê, hier staan maar wat vreugde in die wet van die Here vind, van in die Torah. In Torah beteken onderwijsing. En ons moet dan nie net hier dink in termen van die 10 gebooie nie, ons moet hier dink aan die totale openbaring van God sy heilswil vir ons in die Ou en Nuwe Testament, sou mens ook kon sê, die openbaring van die woord wat mens geword het, Jesus Christus, en hier het ons nie met te doen met spekulatie of met wensdenkerij of soort dogmatische standpunte nie, hier het ons te doen met God self. En hy sê wat sy vreugde vind in die wet van die Here en die wet, sy wet dag en nacht, sê die 83 vertaling, oordink. Dit oordink. Ons vertaling sê prevelend opsê, dis die Hebreeuwse woord haga. Haga beteken is die woord wat ook gebruikt wordt in Jesaja 31 vers 4 as leeuwse prooi vang en hulle by daai prooi lê en vreet, daai grom geluide, daai kou en knaag aan die bene. Dis soos daai hond wat ek julle al van vertel het van hoe die va hond 'n been gee, dan gaan lê sy eenkant in die skaduwhoekie in die tuin en dan verlustig sy vir haar in daai been vir ure. Dis nie 'n 5 minute werkie nie, dit vat lank. Sy geniet haar en jy sal nie waag om haar been by haar te vat nie. Sy knaag en sy kou en as geluide wat daarop dui dat sy dit geniet. Psalm 63 in die 7de vers skryf Dawid, as ek aan u dink in die nag, oor u pyns in my bed, oor die pyns. Die bedoeling is dus dat jy die wet van die Here, die openbaring van God, die woord van God so lees en so diep oordink en so oorbid, deurbid, dat het deel word van jou binneste, soos wat jy toebroodjie sou eet, en soos wat jy vanmiddagse skaapbout, rysvleis en aardappels sou eet, dat het deel word van jou ingewande, van elke senuwee en elke sel en elke aar en bloedvat in die totale DNA van jou lewe, dat daar waar jy gaan, daar waar jy werk, daar waar jy speel, daar waar jy saam met jou vriende rugby kyk en vleis braai, en daar waar jy jou werk doen, jou verhouding met jou vrou en jou kinders en kleinkinders, met jou bure, jou sake transaksies, jou belasting wat jy invul en jy nie invul nie, dat die wet van God, God se openbaring, God se woord, jou lewe en jou gang bepaal. Daarvoor sê ons ja. Ja vir die Here se woord, en op hervorming Sondag, broers en susters, meer as enige ander dag, moet ons dit vir mekaar sê, dat sola scriptura meer as ooit van tevore belangriker is. Terug na die woord, terug na die Here se woord, is die Here se oproep aan ons vanoggend. Leef, let op, leef voor die aangesig van God, koram deio, leef voor die aangesig van God in alles wat jy sê, en alles wat jy dink, en alles wat jy doen, bedink God se woord.
is ons wat in Deuteronomium staan nie waar nie. Deuteronomium 6 staan aan ons hierdie woorde: jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart. Luister Israël, die Heere ons God is die enigste Heere. Jy moet om lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en al jou kracht. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gee, moet in jou gedagtes bly, Joda, in jou gedagtes bly. En jy moet dit inskerp by jou kinders. En jy moet met hulle praat daaroor as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Net twee geleenthede, tydig en ontydig. Altyd. Altyd. Bind dit as een herinneringsteken aan jou hand, dit moet een merkteken op jou voorkop wees, dat dit wat jy doen en dit wat jy dink, deur die Here se wet bepaal sal word. Wat meer is, skryf dit op jou deurkosyne en skryf dit op jou stadspoorte. Dis een private aangeleentheid, maar dis ook een publieke aangeleentheid, dat mense wat in hierdie dorp inkom moet weet, hier geld die wet van God. Jy moet kan ja sê, maar jy moet baie beslis ook kan nee sê. As die tweede ding wat ek vir jy wil sê, as jy so 'n boom wil wees, dan beteken groei nie noodwendig uiterlike groei, groter groei, dan dit wat jy kan sien nie, maar is eintlik 'n dieper groei, 'n groei afwaarts in grond in. Soos 'n boom wat geplant is langs watervore. Palestina is 'n droë woestynland. Miskien is dit dan die wonder wat hier gebeur, dat hierdie boom geplant is waar daar toch 'n ondergrondse waterstroompie is. Of miskien kom hierdie psalm na alle waarskynlikheid uit die ballingskaptyd uit, waar daar ook eintlik maar net een rivier was, maar kanale gegrawe is om die water te versprei, en dat die Here se volk soos 'n boom oorgeplant is, hergeplant is, om daar langs die watervoer te staan op die regte plek. Dieper groei. Jou wortels laat afsak tot in die bodem, tot in die, waar die water is. Wat die water vir die boom is, is die wet vir die regverdige, is die wet vir die Here se mense. Weer een keer vir die soveelste keer Richard Foster se boek gelees, Celebration of Discipline, en hy skryf hier oor, in die eerste paragraaf van die boek skryf hy: superficiality, kunstmatigheid, is the curse of our age. The doctrine of instant satisfaction is a primary spiritual problem. The desperate need today is not for a greater number of intelligent people or gifted people, but for deep people. Mense wat geanker is, mense wat hulle wortels diep in die woord in laat sink het. Is moeg vir 'n kitskoskerk. So 'n boom groei nie op adrenalien nie. So 'n boom groei nie vinnig en maklik deur 1 minuut op 'n dag 'n Bybelversie in die hardloop te lees nie. Vind vreugde in die wet van die Here, en sy wet dag en nag prevelend opsê, groei dieper. Maar weet jy, hierdie groei is ook mos, is iets wat stadig plaasvind. In Junie maand, die eerste Sondag van Junie, was dit in 2010, toe
plant ons op die biddag vir ekologie, hier tussen die kerk en die pastorie, een gele boompie, soos my oppassing. As jy nou by daai boompie vir 6 of 10 ure lang staan, dan sal daar niks gebeur. Dit sal lyk asof daar nou net mooi niks aan die gang is by hierdie boom nie. Maar broers en susters, 10 jaar later, moet jy kyk waar hy was en waar hy nou is. En ek is seker daarvan, as ons oor 10 jaar weer hier kom, dan gaan hy nog groter wees as ons nog leef. Daarom wil ek vir die oproep, gemeente, moenie laat die gejaagde lewe daar buite ons roof van tyd saam met die Here nie. Moenie dit toelaat nie. Sê nee. My prioriteit lê by die Here en sy woord. So 'n boom is 'n lewegewende agent. So 'n boom dra vrug, gee vrug vir die hongeriges, gee skadu vir hoë pelgrims. Ek het dit al baie in die bos gesien en my oupa het nou dit gewys, dat selfs as 'n boom dood is en omval, dan word daai stam van die dooie boom die groeibodem van 'n klomp organismes en 'n klomp nuwe plante. So 'n boom gee lewe, is produktief, gee vrug. Deur die Gees van die Here, die vrug van die Gees in ons, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. So kry die wêreld 'n prentjie, 'n venster op die Here. En nou vra ek vanoggend, as die wêreld buitekant na Reebok gemeente kyk deur die venster, wat sien hulle? Sien hulle die Here? Sien hulle vir God? Want dit is wat die hervormers gedoen het. Die hervormers het na die kerk gekyk van daai tyd en wat het hulle gesien? Ambtsdraers in rituele en allerlei dinge wat gedoen word, maar hulle het nie die Here gesien nie. Daarom moet ons dit vra, broers en susters, moet die kerkeraad dit vra, moet die diensgroepe dit vra, is ons venster vir die Here na buite. En daai boom maak 'n verskil daar waar hy is. Wat doen 'n boom? Ek hoef mos nou nie 'n biologie les volgend vir julle aan te bied nie. Deur die proses van fotosintese vat hy die giftige gasse in die lug, die koolstofdioksied, en hy skakel dit deur 'n misterieuse proses om en stel suurstof vry. Dis waartoe die Here ons roep, 'n boom wat daar waar hy geplant is verskil maak. Maar die boom is ook 'n simbool van genade. So 'n boom wat groei, groei nie van self nie. En ons groei ook nie in ons geloof van self nie. Dit kom nie maar uit ons eie nie. Nee, broers en susters, ons is geplant in Christus. In Christus. Die afgelope week by die gebedsgeleentheid Woensdag aand het ek vir ons gelees uit Efesiërs uit, waar Paulus in die 3de hoofstuk bid, in
En wat sê hy? Hy sê, ek kniel voor die Vader van al die gelowiges in die hemel en op die aarde waar hy hulle bestaan te danke het. En hy sê, ek bid dat God deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid en hulle die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in hulle harte sal woon en luister hierna, dat hulle in Christus, in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Een botanische beeld, gewortel, die wortel sak diep in die liefde van Christus. Een fundament in Christus. Het is Christus wat van goddeloze mensen rechtvaardig is maak. Dis God, dis Christus wat in ons plek als zondaar behandeld is, zodat ons vrygespreek kan worden. Het is Hij wat in ons een wetsvervloekte geword het, sê Galasiërs 3:13, zodat ons vrij kan uitgaan en vir hom kan leef en weer sy gees kan vrug dra. Dit is net genade. En ja, hier staan het. Die vorige vertaling sê, hij is voorspoedig in alles wat hij aanpak. Hoe moet ons dit nou verstaan? Betekent dit nou dat daar nooit hartseer en teleerstelling en pijn en verlies oor ons pad sal kom nie? Nee, is die inleiding tot die psalmboek. En ons lees psalms van God verlatenheid. My God, waarom het U my verlaat? Psalm 22. Ons kry psalms van vertwijfeling. Hoe lang nog, Here? Psalm 13. Psalm van donkerte. As jy nou ooit 'n donker psalm gelees het, lees psalm 88. Een psalm van versmachting. Soos een hert in dorre streke, soos een wildspok smag na water, Psalm 42, so smag my siel na die Here. Nee, dit beteken dat al kom daar swaar kry, al kom daar teëspoed, al kom daar verlies om shorty, dat jou wortels in die groeibodem by waterstrome is, wat desondanks al die swaar kry, dan steek hulle jou plaas aan die brand. En alles wat jy het, gaan daarmee heen. Maar kan jy nog weet? Die Here ken die pad van die regverdige. Die Here sorg vir die pad van die regverdige. Die Here waak oor die pad van die regverdige, sê vers 6. Die Hebreëse woord wat gebruik word is yada, wat vertel van intieme persoonlike kennis. Die Here ken ons op hierdie oomblik in Suid-Afrika. Wat ons nou nodig het, is om geanker te wees in sy woord. En moet ons vir onsself vra, as die Here sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en al jou kragte, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself, moet ons vir onsself prevelend agterna sê en biddend pleit, Here, maak dit vir my duidelik hoe ek dit nou moet uitleef. Maar ek weet, Here, jy ken my pad. En ek weet, pad van die goddelose, en ek verblij my nie daar nie, die pad van die goddelose is een doodloopstraat. Is een eenrigting kaartjie na vergeetheid. Here, maak my soos oupa se boom. Here, maak ons allemaal een bosbome wat lewe bring. Amen. Here, soos wat ons probeer sê het, geseend,
Gelukkig is die wat hulle vreugde vind in die wet van die Here. En dit dag en nag onophoudelik deurdink en oor praat. En prevelend opsê en vrug dra, skade bied. Heer, ons kom in ons nood in hierdie oggend, as ons bid vir hulle wat bedroef is, vir oom Shorty wat hier voor, by ons in die kerk vir oggend is, met sy dogter wat gesterf het, terwyl hy nog rou is, oor die verlies van sy geliefde Fiona. Ons bid vir Denise Kutsie, met die ingang van Fred en sy diens hierdie week. Ons bid vir die Gross familie en hulle hartseer. Ons tree vir u in en pleit by u vir Annelie en John Bassett. Ons bid. Vir Ellen Avenant, vir Klaus en Christel Oerig. Heer, gee u troos vir hulle, gee u nabyheid. Ons kom met die nood van ons land vir hulle wat nie werk het nie, dat u geleenthede vir hulle sal skep. Heer, hulle wat nie kos op die tafel het nie, wat nie 'n bed het om op te slaap nie, wat nie 'n beker het om uit te drink nie. U het ons begenadig, Heere. Help ons om uit die oorvloed te gee, soos u gee. Ons hou die landbougemeenskap van Suid-Afrika na u toe uit in die gebed, Here. Elke plaasopstal, elke boer, elke plaasbestuurder, elke plaaswerker, dat u hulle veilig sal hou en sal bewaar en sal beskerm teen mense wat nie die wet wil gehoorsaam nie. Gee u genadiglik reën en uitkoms waar daardie verskriklike brande gewoed het of dalk nog woed. Dankie dat al het ek alles verloor, ek u nie kan verloor nie. Dat u waak, u sorg, u ken die pad van die regverdige. Dankie dat u genade genoeg is. Ons bid vir die regering, dat hulle sal leer om volgens u wil en wet geopenbaar in u woord te regeer. Hoor ons bede, met danksegging in Jesus naam. Amen. Ons slotlied. Nou, dis nou nie 'n lied wat jy saggies kan sing nie. Dis nou so waar nie 'n lied wat jy kan prewel nie. Dit moet jy luidkeel sing. Kom ons sing die 255. Die offergawe is ons by die deure. Thank you.
die genade van die Heere Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, wees blij met julle en wees een boom wat vrugte dra. Amen.